Goeiedag en baie welkom by ons oordeenkings. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Om jou geheue te verfris, ek is Marius Malan. Ek is die gemeentepredikant van ons Vaaldriehoek Lewensentrum gemeente. Nou as jy reg kan onthou, het Andries gister gesels oor Romeine 14 en 'n spesifieke gedeelte uitgelig, gehoorsaamheid aan God. En hierdie gehoorsaamheid aan God gaan oor die groot gebod, die gebod van liefde vir God en liefde vir mense. Die gebod waarmee Jesus elkeen van ons uitstuur. Nou as ek en jy by daai gebod wil uitkom in ons lewens, moet ons heel eerstens uitkom by die waarheid van onsself. Nou Jesus sê dit baie mooi in Johannes 8 vanaf vers 31 af. So kom ons lees dit saam. Hy sê dit so: En Jesus sê vir die Jode wat in hom geglo het: As julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Nou hoeveel tyd spandeer ek en jy in ons lewens om te verander? En baie keer verander net om 'n show op te sit vir sekere mense. Dink toe jy dalk miskien jou vrou of jou man ontmoet het, of as jy dalk miskien nog met iemand uitgaan. Jy probeer altyd die regte voet voor te hou in daai scenario. Nou baie keer is dit presies so in ons geestelike lewe. Jy sien, ek en jy probeer mense te impress en vir mense iets te wys wie ons nie regtig is nie. Maar die aand as jy in jou bed lê en jy sit jou kop op jou kussing neer, wie is jy regtig? Wie is die persoon dan saam met jou alleen in daai vertrek? Jy sien, in hierdie vraag wat ek en jy moet vra vir ons elkeen is baie keer 'n moeilike vraag. Want dit vat dat ek en jy ons lewens moet oopmaak en die waarheid sal erken van onsself. Ons moet sien waar moet ons verander en waar kan ons verander? Nou die vraag is hoe? Ek dink ons almal wil verander, maar hoe presies kan ons verander? Jesus gee vir ons die leiding deur dit in sy ritmes, die 7 ritmes van Jesus se lewe, nê. Ek en jy moet in sy ritmes inskakel, in sy gewoonte denke, sy gewoonte dade inkom en met die ontmoeting en 'n dieper groei in 'n verhouding met Jesus Christus, bring hy vir ons verandering. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet U verander ons, Here. Dankie dat ons kan weet U kom en wys die waarheid van onsself. U lig vir ons die spieël op en sê maar dis wie jy regtig is en dis waarheen ek jou graag wil vat. Help ons in hierdie week, Here, dat ons onsself nie sal bedrieg en sê ons is iets ons nie is nie, Here. Help ons om werkbaar te verander tot U beeld en U gelykenis. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Sien jou môre.